Hierdie week op Borrels kyk ons na haie, praat ons oor haie en duik ons saam met haie. Witdoodshaie, raggies, tierhaie en zambesies. Almal word vandag bedreig. En ons probeer verstaan hoe ons as duikers 'n verskil kan maak. Goeienaand. Toe Jaws net uitgekom het, wou niemand in die see gaan nie. Deesdae is dit presies die teenoorgestelde. Almal wil saam met 'n witdoodshaai duik. Wel, ten minste in 'n hok. As ek die woord gansbaai sê, dink ek daar's nie 'n enkele persoon wie se nekhare nie pen ooreen staan nie, of jy nou 'n duiker is of te nie. Ek is hierso om saam met hulle 'n bietjie te gaan speel. En in hierdie baai agter my is daar seker omtrent 100 walvisse. Ek dink hierdie is sommer die walvishoofstad van die wêreld ook. Mike is een van die 8 operateurs in Gansbaai wat 'n konsessie het om saam met die witdoodshaie te duik. Hy is ook baie proaktief op 'n internasionale vlak en doen gereeld praatjies reg oor die wêreld om mense bewus te maak van die wonderlike haai-spesie wat so misverstaan word. Is dit enigstens gevaarlik om in die hok te duik saam met die witdoodshaie? Glad nie. Dis nie gevaarlik om met witdoodshaie in 'n hok te duik nie. Ons het hierdie besighede begin in 1994, eintlik 1993. En van 1993 af tot nou toe was geen toerist enigstens seer gemaak deur 'n haai nie. Die haie is nie mensvreters nie. En al ons werk, die moeilikste gedeelte van ons werk is om die haie te laat die mense aanvaar en naby genoeg kom dat die mense hulle kan sien. Ons werk is nie moeilik omdat ons probeer die mense veilig hou nie. As solank die mense in die hok is dit veilig. Ons sak nie hokke af nie, jou kop gaan net 'n voet onder die water. So dis eintlik 'n baie maklike duik. Die hok is 'n observasieplatform, dis nie 'n duik nie. Dis al wat die hok vir gebruik is om as 'n observasieplatform net om die haai te sien. En wat ons probeer is dat die haie in nature so naby as moontlik aan die mense moet kom, maar vrylik beweeg. So die haie is nie in enige gevaar nie en die mense ook nie. In die wintermaande gebruik ons scuba om met hulle te duik, dan aanvaar die haie die scuba 'n bietjie beter as in die somer. In die somer nou val die visibility en die haie is nou nie so lekker nie en hulle is 'n bietjie nervous. So ons probeer vir so min as moontlik impak gee as wat ons kan. En dan in die somermaande verkies ons om nie scuba te gebruik nie. Maar winter of somer kan jy al die tyd die haie sien. Die enigste slegte tyd wat ons hier het is Januarie, Februarie en Maart. En vir die laaste 3 jaar het ons nog nie 'n mistrip gehad in daai tyd nie. Die groot vraag wat almal altyd vra, sal ek vra. Het julle al enige ervarings gehad met van die witdoodshaie wat mense aanval of aggressief teenoor mense optree? Nee, ons het, kom ek stel vir jou so, almal praat van 'n unprovoked attack. Ek het nog nooit van een gehoor nie. En persoonlik, ek het nog nooit daai gesien wat so aggressief met iemand is nie. Iets maak die dier dit doen. En ons het nou al ons duik buite die hokke met hulle en ons werk sekere dinge uit met die freediving. En ons het al gesien dat as jy weghardloop van die diere, dan kom hulle in. Dit is dieselfde soos jy 'n klein balletjie het met 'n klein katjie en jy gooi daai balletjie. Hy vang nie die balletjie omdat hy dink dit is 'n muis nie. Hy vang dit omdat dit beweeg. Nou sodra jy begin teen spoed wegbeweeg van hom af, dan gaan ons sê hy demobiliseer die potensiële prooi. Dis nie hy weet jy is dit nie. Jy beweeg net. Hy stop en dan sê wat is jy? En teen daai tyd is dit 'n bietjie te laat vir jou. En ons het al met hulle gewerk waar ons nou op 'n stadium is waar ons met geen fisiese kontak met hulle kan werk en die haai maar kom of gaan met geen fisiese kontak nie, net hoe jy met jou liggaam in die water is. So sê jy gaan swem, gee jy daai selfde taal af. Ons sê is 'n body language. Die haie sien jou body language. Jy bedoel dit nie, maar jy gee dieselfde taal af. En as jou taal iets verkeerd sê, dan gaan die haie daarop reageer.
Dit gaan vir scuba duik of visskiet of enigiets surfing, enigiets wat jy in die water doen. Die haie sien wat jy doen en dan ek dink hulle vat ons amper as ons nou marsmannetjie hier op die aarde sien. Jy gaan nie sommer sê, dis 'n marsmannetjie nie. Jy gaan so na die ding kyk en jy gaan sê, ja, hy's 'n bietjie soos 'n hond, so hy moet soos 'n hond wees, of hy's 'n bietjie soos 'n kat, hy moet soos 'n kat wees, jy weet. En ek dink hulle vat dit dieselfde manier. So as ons 'n bietjie reageer soos hulle prooi, dan gaan hulle ons so behandel, en as ons 'n bietjie reageer soos ander predatore, dan gaan hulle soos ander predatore behandel, en so sal hulle die ding uitsort. Basies, hierdie duik van ons is nie in die Setswana nie, so dis nie 30 grade Celsius nie. As jy uitkom met ons, nommer 1, bring vir jou warm baadjie, bring vir jou 'n paar polarized sonbrille, want die meeste wat jy gaan sien is van die boot af, en dit is baie lekker as jy polarized sonbrille het. Bring vir jou goeie hoed, en ons sal vir jou verskaf 'n 5 mm wetsuit met 'n titanium lining wat vir jou warm hou. Basies, jy gebruik net booties, die wetsuit en 'n masker. En as ons met scuba duik, en dan het ons 'n extended hose wat 4 meter is, so al wat jy saam met jou het is net jou second stage. En dan jy probeer so min as moontlik op het, want dit hak net in die hokke alle tyd, en dan begin die duik ongemaklik word. As jy net 'n pypie, dan sit jy pyp onder jou arm en jy lig in die duik. Ons sit ook die weight belts 'n bietjie anders, ons het baie swaar weight belts. Ons weight belts is 11 kilos elk, en ons sit hulle nie om jou lyf nie, ons sit hulle om jou skouer. Basies, die rede daarvoor is, as jy enige moeilikheid is, kan iemand van die boot net oorleun en die weight belt gryp en die gewig van jou afhaal, en outomaties sal jy buoyant word en oppop. En as dit om jou middel is, dan kan jy dit natuurlik nie doen nie. Ek het net 'n masker aan. Hou ek heeltyd my asem op terwyl ek onder water is? Of bly ek onder water, of hoe kyk ek na die haai? Wel, as jy duik, en ons duik nie met lug nie, en jy het net 'n masker aan, die beste manier is om te sit en te wag. Ons van die boot af met polarized sonbrille kan baie verder sien, ons kan presies sien wat die haai doen. Ons het 12,5 jaar experience hoe om die haie te lees, en ons weet wanneer min of meer hulle gaan inkom, wanneer jy in jou visibility veld. En dan, die beste is om net te sit en te relax, van die haie kyk vir jou, ook as jy al die tyd beweeg, dan sit jy baie goed hier. En sodra hulle in jou visibility inkom, en hulle kyk nie vir jou nie, dan gaan ons vir jou vertel, en jy gaan af, ons gee vir jou die direction wat die haai in is, en jy gaan af, jy kyk die haai, jy geniet die duik, en sodra jy hom nie sien nie, dan kom jy op, rus weer, en dan sodra die haai binne jou visie kom, sal ons vir jou sê, en dan gaan jy weer af. Dis die maklikste manier om dit te doen. Vir my was hierdie haaiduik nog 'n droom wat waar geword het. Dis nie elke dag dat mens van aangesig tot aangesig kom met sogenaamde mensvreters nie. Ek gaan nie sommer hierdie duik gou vergeet nie. Ek wens die haaiduikoperateurs van Gansbaai alle sukses toe. Die Weskaap is seker Suid-Afrika se top vakansiebestemming, en die Arabella met sy 5-ster verblyf, kos en aktiwiteite is die ideale plek om jou duike vanaf te beplan. Selfs op 'n reënerige dag is hier heelwat om jouself mee besig te hou. Of om sommer net in 'n spa te lê en pyns oor al die haie, of te sit en droom oor watter wonderlike volgende plekke ons gaan besoek. Jy hoef natuurlik nie net 5-ster te bly nie. Gansbaai het sy eie interessante blyplekke en baie interessante mense. Wat 'n interessante dorpie met walvisse, wrakke en fynbos. Dis maar so 'n uur se ry van Hermanus af en beslis die moeite werd om te besoek, al duik jy nie saam met die haie nie. Gaan loer gerus by die museumpie in. Dis 'n oorspronklike vissermanshuisie wat behoue gehou word.
Glenda, kry julle baie oorseese toeriste of kom Suid-Afrikaners ook Gansbaai toe? Al twee, die oorseese toeriste kom veral vir die haie en die walvisse en die Suid-Afrikaners kom net om vakansie te kom hou in Gansbaai en nou het hulle geleer daar so baie om mee te doen en so hulle kom ook, skryf baie Suid-Afrikaners ook. Wat is hier alles om te doen? Waar moet ek begin? Net waar jy wil. Natuurlik is dit die buitelewe, die fynbos, die ekotourisme saam dan met die walvisse en die haie, maar dan het ons ook die vuurtoring, ons het 'n museum, ons het 4x4 roetes, ons het staproetes, net wat jy wil hê is hier in Gansbaai. Wat is die geskiedenis van die Birkenhead? Die Birkenhead is 'n troepskip wat op pad was van die Kaap af na die Oos-Kaap toe met soldate vir die oorloë wat daai stadium plaasgevind het. En op die oggend van 26 Februarie 1852 het die skip hier geseil en jy kan sien net hier agter my is dit baie rots en so 1500 meter kan jy nou sien breek die golwe daaroor, maar daai aand was dit absoluut stil. Daar was geen wind nie en die see was doodstil en dit was 'n uncharted rots wat hulle sê en die skip het dit nou getref en binne 20 minute ineengestort en almal wat daarop was, behalwe nou die vrou en kinders wat almal uitgekom het. Dit is die eerste keer wat die Birkenhead drill eintlik genoem is, want die kaptein het gesê al die vroue en kinders moet in die reddingsbote ingaan en die soldate en die seilers moes op die skip bly. Die orkes het gespeel en hulle het basies net verdrink. Hoe lank is jy nou al hierso? Man, ek het hier begin 1985 as 'n assistent vuurtoringwagter. En het ek my opleiding gekry as 'n vuurtoringwagter en toe stuur hulle my 'n bietjie weg na ander vuurtorings toe. So ek is nou 5 jaar terug van Kaapagallus af weer terug hier by Danger Point. So ek is omtrent so 21 jaar nou al by vuurtorings, ja. Wat is die geskiedenis van hierdie vuurtoring? Ook die geskiedenis van hom is hy is gebou hier om skepe en bote te waarsku van die gevaarlike punt. En hy is gebou uit konkreetblok en al die blokke was hier gemaak op die perseel en al die materiaal was aangery deur ossewaans en perewaans van sy Lauriespaas. Dit was die naaste treinstasie. So dis eintlik sy geskiedenis. Hy is hier vir waarskuwing vir bote en skepe van die gevaarlike punt. Die Birkenhead het self sy stempel op Stanford, so 20 minute se ry van Gansbaai af afgedruk. Chris, tell me about the different ingredients one uses to make beer. Okay, the four ingredients of beer: water, hops, malt, and yeast. And obviously they each have a very special purpose. I'm not going to ask about the water, but tell me about the hops, for instance. Okay, hops gives us this lovely aroma, bitterness, and flavor. Everything makes all beer distinctive. And the rest of the ingredients? Okay, the malt is what you need to get the sugars to ferment the beer, and that comes from barley, which is grown in the fields all around this area. The water comes from a natural source, rich in calcium, which is very good for beer making. Why is this one so dark? That's roasted out, and that gives the beer the lovely roasted, burnt effect on the dark, stout beers. Watter is watter bier? It is the lager, the light, the blonde, the stout, and the dry bitter. Ek dink hierdie is jou gunsteling, so ek gaan hom eers te proe. Hy is lekker spicy. Bitter. Net soos bier moet wees. Dit is baie bitter. Maar ek dink ek kan nog 'n paar van hierdie drink. Ek sal moet oppas. Grant, what is Shark Life? Essentially, Shark Life's a non-profit organisation. We registered as a Section 21 company in January 2005. And so we're relatively new as far as businesses and organisations go. We have broad level campaigns working with the government all the way down to grassroots education programs and things like that, all orientated around ocean conservation and specifically around shark conservation.
Are scuba divers more at risk than other people that go into the sea? Actually, no. If anything, they're less at risk. The reason being they're under the water. If you look at case histories of shark attacks and things like that, it's normally a case of mistaken identity. The shark's using its absolutely last resources to investigate something. A scuba diver under the water is generally very noisy and very visible to a shark. So the very, very low risk of ever being, I don't like to use the word attacked, but involved in a shark incident. So as a scuba diver, you're very, very safe. What do you think of shark cage diving? Shark cage diving is still relatively new. It's only been going, I think, since the early 1990s. So people are learning a lot about it, learning about sharks' behavior as a result of cage diving. So the overall benefits, I think, from the cage diving industry far outweigh any sort of moral implications that people might have. I do, you know, sort of, I don't want to say the word insist, but we do recommend that the industry is regulated quite strongly. It's like you are feeding an animal, you might have some sort of impact on the environment and on the animal itself, so it does need to be regulated. You can't have everybody rushing out there feeding animals that attract them to the boat. Yeah. Why are sharks so vulnerable? Sharks have been around for about 400 million years. The earliest species of cartilaginous fish came into being. So they've been around for a very long time, and it's only really since the advent of man and sort of industrialized fishing fleets that the shark has now suddenly become vulnerable. As apex predators, like any apex predator, it's not designed for heavy predation. They take a long time to grow. They have a small number of young, well-developed young, and any protracted length of of extraction or harvesting of the animals is not in nature's design. So they are vulnerable in that respect. And the more you take out from the adult population as well as from the juveniles as well, it has huge impacts on the population itself. Not like normal bony fish that have thousands of eggs and thousands of little babies, and they're designed to move around the food chain quite a lot. But yeah, sharks essentially at the top of the food chain are very vulnerable to overexploitation. What is putting so much pressure on shark populations? Well, from a global perspective, shark finning is definitely putting the most pressure on shark populations. You've got an estimated between 23 and 73 million sharks a year are harvested for the shark fin trade. Now, shark finning involves bringing in the shark on board, slicing off its pectoral fins, its dorsal fin, and probably its upper caudal fin, and you throw the body back into the water. The reason they don't keep the whole shark, shark meat has very low value, and they rather just keep the fins in the holds. And the fins are used for shark fin soup. They boil the fin away, just eat the cartilage inside there. It's a cultural thing that has been around in Asian countries for a very long time. But in the last 15 years, you've had a huge increase in demand for it as the economies of those countries start to improve. More people can afford shark fin soup. It used to just be a rare delicacy for royalty and things like that, but it's just absolutely been blown out of proportion now. And South Africa is a major centre for shark fin trade as well. Ships land at various ports, and the fins come straight off into containers and are exported overseas, and it's a huge problem here in South Africa as well. I recently heard a study, I think it was done by the BBC, that said there's only about 50 years left of fishing. I mean, is this true, or is it just a scare tactic? No, I think it's very real. Those statistics were released quite recently. I haven't looked into it too much, but if you look into the scale of fisheries over the last 50 years, 90% of the large fish in the oceans have disappeared, and that's in a blink of an eye in one person's lifetime. The scale of the industrialized fishing fleets and the technology they're using these days is putting such a demand on wild resources. I mean, if you look at people consider eating bush meat, nobody does that because they're wild resources, they're animals like that. But that's essentially what fish are. It's bush meat. They're wild animals, they're governed by wild resources. And you've just got large-scale harvesting of wild animals without much regulation at all. So 50 years,
you're looking at nothing left kind of scenario. And I do think it's not out there to scare people. It's very, very real. Yeah. Are there any specific shark species that are at risk? Well, it all depends whether you're talking from a biological point of view or from a fishing pressure point of view. Because I mean, you got species like the Zambezi shark or bull shark. It's known internationally. Studies by the Natal Sharks Board indicate that the Zambezi shark takes 21 years. The females take 21 years to reach sexual maturity. So you can imagine that's quite a long time. And their breeding cycle is probably every 2 to 3 years, and they only have an average of 9 pups. And there's obviously an infant mortality rate to take into account then as well. So very slow growing, have a very small number of young, so they are biologically very, very vulnerable. But then you've got other species that are faster breeding, like the blue shark, but it's a transient species that moves across the oceans, and it's fished by many countries on a very large scale. So in that respect, the blue shark's under a lot of pressure as well. Essentially, we're trying to get people more involved in experiencing sharks. And when people experience sharks, they learn more about their behavior, especially in the wake of a Jaws era where people, it scared a generation of beachgoers, and people are very reluctant to have anything to do with sharks. So we offer interactive experiences where people can come down to the coast, can come out on the boat, they can see sharks. It's a baited situation, so the sharks do come quite close to the boat. You can see the sharks swimming around the boat. You can also, if you are feeling brave enough, you can get in the water with your guide, and you can get an in-water view of the tiger sharks and other sharks that are around in the area. It's a fantastic experience, and I recommend it for the whole family. Yeah. Die feit dat ek nou hier staan beteken ek het al my haaiduike oorleef, en dis 'n baie goeie ding. Ek het interessante dinge van Gansbaai geleer en natuurlik van die Birkenhead. Ek kan nie wag om terug te kom nie. Volgende week op Borrels gaan ons op 'n heel ander duikavontuur. Johan Boshoff maak ons stouwys oor hoogs gespesialiseerde grotduike. Hy vat ons op 'n onderwater verkenningstog soos min.